Goeiemôre, Dok Matt wat praat. In die tyd waarin ons leef, het dinge als net kits geword. Kits koffie, daar's poeier eiers, daar's poeier melk, alles is net kits. Die egtheid is weg. Dinge het plastiek geword. Dinge is nie meer eg soos wat dit was nie. Daar is nie meer die egte gemaalde koffie wat jy sommer kry nie. En jy kry dit met moeite en dan moet jy 'n koffiemasjien hê. En ek wil vir u sê dat alles wat kits is vandag is eintlik aangeplak. Dit maak miskien die lewe bietjie makliker, maar dit is nie altyd lekker nie. Maar by my koning, my Jesus, is daar niks kits nie. By hom is alles smaaklik. By hom as die dinge gedoen word, word dit op die regte tyd en op die regte plek gedoen. En nou wil ek vir u bemoedig, hierdie Jesus, hy is die God wat nie glo aan kitsgoed is nie. Al wat kits is, is dat hy kits jou situasie verander, dat hy in kits jou omstandighede omdraai na oorwinning toe, en dit sal blywend wees, dit sal smaaklik wees, dit sal mooi wees. Jesus is die een wat die egtheid tevore bring, want hy sien, hy is 'n egte God. Hy is 'n God wat lewe, wat waaragtig daar is, en wat waaragtig vir ons omgee. 'n Egte koning, 'n egte God, 'n God, my Heer, my Heerser, my Jesus. Herlewingsgroete.